Hallo, ek is Ronel Besuidnout en hierdie is die 11de video in ons reeks God haal ook asem. In die kerk is daar drie belangrike feeste. Vir die een versier ons huise met liggies en gee ons vir mekaar geskenke. Tydens die ander een steek ons sjokolade, paashase en paaseiers vir die kinders in die tuin weg. Die derde een. Wat derde een? Die Pinkster een. Is dit een fees? Ek het dit nie geweet nie. Ja, die Heilige Gees is mos uitgestort. Is een kwaai story. Is jy al aangeraak deur die Heilige Gees? Bedoel jy nou soos deur tonge van vuur? Nee, niks so dramatisch nie. Sommer plein weg. Is jy al heeltemal verteer deur die Heilige Gees? Baie mense is maar versigtig wanneer ons oor die Heilige Gees praat. Ons sing lekker saam, lewendmakend Gees. Breek my, smelt my, vorm my, vul my. Vul my met die Gees, daal op my neer. Ons bly versigtig, solank het nie net erg is nie. Solank het op afstand bly. Ons is bang daarvoor. Net nou gebeur iets met ons. Net nou verander ons dalk in profete. Jong mense wat gesigte sien, ou mense wat drome droom. Ons droom graag daaroor dat ons kerke vol moet word. Maar is al beter as het mense soos ons is, want net nou verander die kultuur van ons gemeente dalk net te veel. Jy sien, die werk van die Heilige Gees is om nuut te maak en om af te breek. Dit wat oud was, kry nuwe lewe. Dit wat stervend is, mensenverhoudinge, wat vernietig is, deur haat. Daar die mense wat vijande was, word broers en susters genoem. Waar die Gees is, word vooroordele afgebreek. Mure word afgebreek, beursies word oopgebreek. Die bedoeling daarvan is dat niemand moet te min hê nie. Daar moet vir allemaal gesorg word. En dis precies wat Jesus bedoel, wanneer hy in Johannes 14 sy belofte maak, en hierdie keer gaan ek het vir jou uit The Message uit lees, luister hier, I am coming back. In just a little while, the world will no longer see me, but you're going to see me, because I am alive, and you are about to come alive. You are about to come alive. Dis die werk van die Heilige Gees. Dis waar oor Pinkster gaan.